Week 2 tot 12 Januarie aan Zeys eervolle vermelding prosastuk. In die stilte van die woestyn, uit die pen van Elise Ehlers. Die woestyn lê stil, eindeloos en sonder genade. 'n Landskap wat mense uitdaag om kragte te meet. Sandra en ek skommel elk op 'n kameel vorentoe, ons gesigte bedek teen die warm wind wat sand teen ons waai. Die tog is moeisaam, maar my hart klop met opwinding wanneer ek weer die verslete antieke kaart bestudeer. Is jy seker hierdie kaart is eg, Sandra? Vra ek eers. Ek is doodseker, Amir, antwoord sy en vee sweet van haar voorkop af. Volgens oorlewering is daar 'n piramide hier. Mense het dit net opgehou soek. Dag na dag beweeg ons oor sandduining na sandduining. Die son brand genadeloos en die stilte is oorverdovend. Ek kan nie meer nie, hyg Sandra uiteindelik. Hier is niks, net sand. Ek sluk hard. My liggaam protesteer, maar iets in my weier om om te draai. Net nog een, sê ek vasberade. Daardie duin. Die duin is anders, hoër, steiler, vreemd. Ons laat die kamele agter en neem net water saam. Met laaste krag klouter ons tot bo op die kruin. Skielik struikel ek en tuimel 'n paar tree vorentoe. Ek sit verdwaas regop en voel aan die voorwerp wat my laat val het. 'n Klip, mompel ek. In die woestyn? 'n Klip, vra Sandra verbaas. Toe sien ons dit. Die duin is nie 'n duin nie, maar 'n piramide. Een muur lê bloot. Die res is diep begrawe onder eeue se sand. Ons gly haastig af. Ek volg haar blik en my asem slaan weg. Die klipblokke is verweer, maar steeds indrukwekkend. Die son sak laag en gooi 'n goue gloed oor die struktuur. Die lug ruik na stof en geskiedenis en ek kan amper die van 'n verlore beskawing hoor. Daar is pilare vol vreemde hierogliewe wat nog nooit tevore gesien is nie en trappies wat 'n vreemde aantrekkingskrag besit. Dit is vreemd, want 'n piramide se ingang word normaalweg versteek. Hierdie een egter nooi jou in. Binne is die lug koel en swaar. Ons voetstappe weer klink hol teen die mure. Hierdie ontdekking gaan alles wat ons weet verander, sê ek. Sandra glimlag. En ons was eerste hier. In die hart van die piramide bereik ons 'n groot vertrek. In die middel staan 'n afgodsbeeld, massief en onwrikbaar, amper in afwagting. Weerskant is gedrogte wat die beeld bewaak. 'n Rilling hardloop teen my rug af. Miskien was die piramide bestem om nie gevind te word nie. Voorgelees en saamgestel deur Christa Diedriks.